Hallo maatjies, vandagse werkies lyk so, dis ons eerste werkie, ons tweede werkie is hier enetjie, en ons laaste werkie is hier so. Goed, ons eerste werkie lyk so, jy moet al die wortels inkleer, en hulle dan tel. Ek het hulle vir jou gedoen, ek het hulle ingekleer, kom ons tel hoeveel is daar, 1, 2, 3, 4, 5. Wat een is nummer 5? Is het daar een of daar een? Waar is nummer 5? Daar een of daar een? Daar is nummer 5. Dan kleer ek sy blokkie in. Dit is nummer 5. Ok. Hierdie kant, stoele, kom ons stel, 1, 2, 3, 4. Waar is nummer 4? Daar is of daar? Daar is nummer 4. Dan kleer ek nummer 4 in. Onderom sambrele, hulle sê ons moet 5 sambrele inkleer. Kom ons tel sambrele, 1, 2, 3, 4, 5. Ek kleer net 5 sambrele in. Daar enetjie nummer 6, gaan ek nie inkleer nie. Ons tweede werkie, lyk so. Hulle sê, kyk na die nommerkie, en dan kleer jy soveel prentjies in. Wat se nommer is daai? Nommer 2, na. Nommer 2. Dit beteken hoeveel kamme gaan ek inkleer? 2. 1. En 2. Maar jy moet mooi inkleer. Hoeveel het ek ingekleer? 1, 2. Soos nommer 2. Nommer 4. Wat is daai nommer 4, na? Hoeveel beddens gaan ek inkleer? 4. Wys my 4 vingertjies. Kom ons tel. 1, 2, 3, 4. Dan gaan jy hulle weer vir my mooi inkleer. Net soveel soos die nommer sê, hoor. Goed, so gaan hierdie hele werkie self, gaan jy nou self doen vir my. En ons laaste werkie wat so lyk, dit is ons reghoeke. Ons gaan oefen om reghoeke te teken. Onthou, ons begin altyd bo by die kolletjie. Ons gaan af. Plat op plat. En die langetjies ook. Af, plat, tel nie my handjie op nie, op plat. En die laaste enetjie ook gaan jy self doen. Ons oefen net ons reghoeke hierso vandag.